Hallo mense, okay, Jan van Tonder hierso. Die, wel, Sir Poepsalot is my gamertag. Okay, so ek het 'n nuwe world gemaak, ek het hout. En nou gaan ons 'n Terraria save met mekaar maak. Hoe klink dit? Grappies. Okay, hierdie is part 1. Daar gaan seker 'n hele rukkie van parts wees. Okay, kom ons begin. Kom ons kry 'n bietjie copper. Jammer vir dit, die eerste paar sekondes het ek vergeet om te record. Jammer, dit is my eerste YouTube video. Okay, ons het 'n bietjie copper ore. Okay, kom ons kry gou 'n lekker plekkie hierso vir ons huis of whatever. Okay. Oef, okay, wat is die gameplan? Okay, die gameplan nou is om genoeg ores te kry vir, ja, voor Wall of Flesh en Eye of Cthulhu. En ja, okay, kom ons doen hierdie. Okay, workbench. Okay. Ek gaan nie regtig 'n class speel nie, so ja. Ek gaan maar nou net wat se noms speel soos wat die game my vat. Okay, ek het al my wooden armor. Okay, en ek het die wooden sword. Okay. Okay, so die idee vir hierdie episode is net om soos 'n base te bou en alles reg te kry. So kom ons doen dit. Ons kan dalk soos upgrade hierdie episode, nie seker nie. Maar ja, hierdie gaan lekker wees. Kyk, ons bou. So ek's 'n mobile Terraria, wel, YouTuber. Ek sê regtig die most, hoe kan ek sê, beste in hierdie game nie, maar ek weet 'n paar goed. Kom is my jump sensitivity so low? O, oh, as ek. Okay. Okay, my chommies, okay. Reg, laat ek net gou hierdie reg maak, dan kan ons solank 'n huis hê en solank vir oor gaan soek. Okay, ek het die huis klaar gemaak en, oeh, okay, ons guide het hier ingetrek. Nou, dis 'n lekker boernaam. Kan julle saamstem? Sê my in die comments. Jan is 'n nice naam. Okay, Jan. So. Okay, so jy gaan my roommate wees vir nou. Okay, kom ons gaan soek vir lekker copper en allerlei stories soos dit. Oef. Jo, hier is my eerste YouTube video. Ek weet nie of ek goed doen nie. Julle moet my in die comments laat weet, wel, vir julle wat kyk. So ja. Okay, so ek het bietjie ge-underestimate hoe stadig hierdie copper pickaxe is. Kom ons soek eerder eerste vir, wel, Land Caves. Want dit vat 'n rukkie om te mine. Okay, hoe copper is altyd 'n goeie sign. Ooh, 'n cloud slime. Ooh, okay. Okay, so ons objective vir hierdie is om soos 'n goeie soort soos die Starfury te kry met die gravitation potions. En dan kan ons nie te sleg doen nie. Oh, het vat so lank om hierdie goed te mine. Okay, nee, ons sal vir die res van hierdie koper later kom. Kom ons gaan eers in search vir land caves. Okay, so julle drop 'n comment as julle enigiets van hou. As julle van hierdie hou, ek gaan hierdie series maak. Wel, my heel eerste video en my heel eerste series. So is lekker. Ooh, okay. Now we're cooking with gas. 'n Stepstoel. Okay. Ek sterf nou nie so kort in die game. Sjoe, hierdie game hou nie van my nie. Hulle noem my kort en gee my 'n stepstoel. Okay, 'n builder potion, recall potion, health potion en arrows. En koper. Yes, copper bars. Okay. So dit kan nie te sleg wees nie. Hierdie video gaan nie te lank wees nie. Maar ek sal my bes te doen. Remember, don't judge. Hierdie is my heel eerste YouTube video. Okay, dis amper aand, so dit gaan problematic wees. Jo, lead, okay, lead. Ons het lead. Ons kan die lead bar maak. Ek het nou nie enigstens van daai fancy mods wat soos die veins insta-mine nie. Ek is nou nie so ryk nie. Wel, nie enigstens ryk nie. Maar is reg, ons kom deur dit. Ooh, gold ore, okay, nice. Van 'n slime, nee, van 'n wys af. Okay, kom ons soek verder in hierdie cave. Een. Okay, ek het verder in die cave gegaan. Wel nie te ver nie. En ek het gou nou nog my vines wel, ek het nog nie vines nie. Ek soek die blade of grass. Die blade of grass kan 'n goeie ding wees. Okay, ek sien julle nou weer. Okay. So ek's terug, jammer, net 'n mandatory nommer 1 break. Oh no, ek kan nie onthou hoe rare hulle is nie, maar hierdie kan nie sleg wees nie. Okay, nee, nie enigstens rare nie, het niks gedrop nie, nee. Was ek 'n scam. Okay, potte. Okay, nice. O, bom. Okay, bomme kan goed wees. Recall potion, shurikens. Shurikens. Ja nee, dit doen beter as my sword. Ek gaan hierdie net daar so hou en ja. Okay, kom ons soek. Okay, cobwebs. Ons kan dit later gebruik om 'n bed te maak. So my goal hier vandag is om 'n goeie base reg te kry en ja, that's about it. Okay, water. So, 'n aqua chest. Nee, niks. Okay. Kom ons soek verder. Okay, ek het dit nie gerekord nie, maar ek het dood gegaan. Dis problematic. O ja, die ouetjie Luan, né? Hy is net my, hy is een van my editors. Hy help net met hierdie hele shebang. So ja, daai is ietsie. Okay, kom ons maak gou die copper stuff en my broer, hy is full decked out met die soos die endgame gear en alles soos dit. So ja, ek kan nie daai goed kry nie, dis sy personal stuff. Ek is nie allowed vir daai goed nie. Okay, kom ons kyk. Okay, nee, selfe pickaxe. Hierdie goed is nie regtig veel beter as my goed nie. Okay, kom ons gaan na die, kom ons explore bietjie verder die surface. Ek sal julle nou weer sien wanneer dit daar. Okay, julle, ek is terug. Hierdie aand vat langer as wat ek gedink het dit sou vat en ek is bietjie ongeduldig. So kom ons gaan venture out into the night and hopefully not die. Hoe klink dit vir julle? Klink vir my pretty exciting. Was beter. Okay, die prot sword is beter as die wooden sword. Okay, ons het 'n, ooh, savage. Dis baie goed. En wel, die helmet gaan nie veel beter doen nie. Ag nee, kom ons los dit maar. Okay, so wat ons nou kort is, kom ons Ons kyk, ons kort Hermes boots en allerhande van daai goed. En ja. So kom ons explore. Oeh, okay, Fallen Stars. Ons kan dalk so mana weapons kry. Okay, soos 'n zombie wat... Dit remind my van die Chinese zombies, die jumping vampire zombies of goed. Ek weet nie wat hulle is nie. Hopping vampires, ja. Nou, goed, freak my uit. En dan my voet. Okay. So, ons main goal is om nou 'n bietjie loot te vind. En that's about that. Kyk, ons kry 'n bietjie rope coils. Ja, rope coils kan nooit seer maak nie, kan hulle. Wel, behalwe as jy trip en val, as jy seer maak. Okay. Okay, die demon eyes is besig om my baie kwaad te maak, so kom ons gaan dit nie neerhaal. So ja, al daai major Terraria dudes, ek is heavily inspired by hulle, maar ek het gedog dat ek hierdie self try. Ek wil kyk wat gaan aan. Ek weet wat hierdie game is, ek het al darm 'n paar goed gesien van hierdie game, maar ja, ek wil net try. Oh nee, ek wil nie nou versuip nie, ek kan nie nou versuip nie. Wat, ek kan niks sien nie. Ek kan niks sien nie. Use. Ek kan niks asemhaal nie. Nee. Nee, I'm gonna die. Nee, ek is dood. Okay, so hierso. Kyk, kom ons gaan hier aan die ander kant, want daai kant hou nie van my nie. Hy is amper dag, so daai is plus. Jo, ons is al klaar 12 minute in recording in. Hier is maar lekker, né? Okay, so shout out to my broer. Hy hou van hierdie game. Dalk nie die beste in dit nie, maar hy hou van hierdie game. Hierso. Hy gaan met julle hierso, ek gaan oorgee vir hom, laat hy vir julle ietsie kan sê. Okay, hierso. Ek is Okay. Kyk, Sir Poopsalot here is back. Okay, torch zombie. Kyk, ek sien lead. Dit is nooit 'n slegte sign nie. So ja, julle kan as in die onderkant van die video, kan julle like. Ek forceer nie julle nie, maar julle kan as julle my wil help. Ek doen nie hierdie enigstens vir die geld nie, ek doen dit hierdie vir die fun of it. Maar is nogals lekker. Ooh, my goodness, is a big lead deposit. Jo, is 'n massiewe lead deposit. Oh, ek gaan hierdie kort. Ek sal nou weer julle sien as ek al hierdie lead gemine het. Okay, ek is terug. Ek het al die lead gemine. Is nogals 'n missie om lead te mine, if I'm gonna be honest. Maar het was worth it, want nou kan ons upgrade. Ooh, a merchant. Oh, nice, Milton die merchant. Nice, mense. Sê hallo vir Milton die merchant. Okay, julle. So, oeh, hier is crimson hierdie kant. Ek dink nie ek is sterk genoeg vir daai nie. Ek sal maar eers 'n bietjie wag op daai crimson. Ek is aan my kant. Kyk, ons gaan sien wat Milton te offer het. Okay, ek gaan Hy is nie ver nie, nee, enigstens nie. Ja, is van my. Okay, julle. Ja, Ek is nie regtig ver van die huis af nie. En waar is Milton? Man, waar is Milton? Milton is by my broer. Ha. Is problematic. O, Milton is 'n slime. Hoekom is daar 'n slime daarbo? Snafu. Okay. Milton the Merchant gaan hier so slaap. Ek sorry, my man. Jan. Ja, Jan lyk nie sleg nie. Okay, sorry, my man Jan, Milton gaan hier so moet wees. Hy is die enigste een wat eintlik my gaan profit met merchanting en stuff. Okay, dude, so Jan by my. Okay, so nee, jy lieg. Ek lieg nie. Ek is by my. Okay, kom ons soek. Wat van Milton? Ek het vir Jan gevat. Okay, sorry, technical difficulties. Okay, ons gaan verder. Ons is daarom nie meer van daai pesky zombies nie. Ja, goed irriterend. Ek moes Jo, daai het my amper 'n hartaanval gegee. Dis 'n note to self. Hierdie lake is dangerous. Ek het nie idee hoe ek verby het gaan gaan nie. O, is so lig nou. Nou kan ek eintlik sien waar ek gaan. O, oh, soos my 9 silwer as hy. Dis beter. Nou hierdie is nice. Hierdie is nice. Hierdie is baie beter. Okay, my broer is hier so vir een of ander apparent reason. Sal julle vir hom hallo sê? Sê hallo vir Luan. Julle mag hom in comments sy gunsteling nickname noem. Louis. Oh, hy sê vir ons hallo. Hallo Luan. O, desert pyramid sal nie 'n slegte ding wees nie. Damn it, frickin' voëls. Hierdie chommas, nee. Ek is nou nie regtig veel van 'n horror game gamer nie. Maar my Afrikaanse stuff is heavily inspired by Kobus. Check sy channel uit. Dis KOBWS. En shout out to my broer. Hy help my hierdie maak. En ja. Okay, is nog steeds niks gevind nie. Waar is al die caves? Die goed is net gone, nêrens toe, nowhere to be found, man. Ooh, hier is dit, nurse. Ooh, okay. Interesting. Interesting, very, very. Okay, niks hierso nie. So ek is nou oor daai hele skaam YouTuber ding. Ek is nou in my natural state. So hier's niks chests hier onder nie. Okay. Oeh, hierdie was 'n pretty sukses. Nog 'n crimson ding. Yeesh. Oeh, nee. Okay. Oh, spear. Okay, dis nice. 'n Vampire pendant. Okay. Lootal. Ek ken nie my knoppies nie. O nee. Hierdie ouens is scary. Hoi man, moenie op my spring nie. Hierdie ouetjie dink hy's John Cena, hy probeer my hardloop. Oh, daar's nog een. Hardloop! Nee, ek's trapped. I'm cornered. Call die popo. Die tokkalossie face van my vang. Okay. Okay. Heina, hardloop. Hey. Oei. Nee, oh, ek is dood. That was pretty successful, if I do say so myself. Okay. Very good. Jolly good. Okay, ons het 'n speer. Maar hy is slow. Nee, is nie so goed soos die copper broadsword nie. Ooh, shine potion. Sal nooit seer maak nie. Vampire pendant. Wat doen die vampire pendant? Ek sien dit nie. Oh. Nog herbs. Niks veel van die herbs nie. Okay, kom ons upgrade. Ooh, kom het ek 'n chimney. Que pasa? Okay, apparently het ek 'n chimney, mense. Shout out na die chimney. Ek het vir my gesê. Okay, kom ons kyk. Okay, so of course ons gaan die lead pickaxe kort. Obviously. That's very common. Yes. Okay, en dan kort ons die glass cone. Okay. Nou kan ons goggles maak, my favorite accessory. Yes, nou kan my luscious shoe hair shine. Yes, jolly good. Okay, wat kort ons nou? Wat soek ek nou? Wag, is dit finally vinnig genoeg om decently te mine? Is nie te sleg nie. Okay, ons gaan nie onder. Okay, Jan. Janneman, my chum, hoe gaan dit met jou? Sal jy mind om hier, het ek nog copper pickaxe? My chum, sal jy mind om hierdie copper pickaxe te vat en my te help, my man? Hierdie strooi vat lank. Ek vra vir jou 'n vraagie, my chum. Okay, julle, ek sal nou weer terugkom as ek 'n cave of ietsie gevind het. My chum, ons is al so diep en nog steeds niks gevind nie. Hy is crazy soos. Ish. Moet my rug laat rus vir hierdie. Okay, julle. So ja. Julle nou te drill. Ek kom nou terug. Okay. O, wag. Sorry. Okay, Thomas, ek het 'n chest hierso gevind. Asseblief, hê die Hermes boots. Please, man, I need this. 'n Blowpipe. Ag nee. Hierdie game hou nie van my nie. Ek het grenades though. Dit kan nie te sleg wees nie. Oei, so air pocket. Okay. Going down. Ooh, okay, finally. Ons is in caving zones. Was jy of Cthulhu? Hoe gaan ek dit doen? Hey man, ek het hier, oh no man. Hierdie gaan nie goed wees nie, man. Oh no, man. This is not going to be good. I have Cthulhu is going to spank me. He's going to spank me, chummies. He's going to spank me, chummies. Come on, man, let's go. Nog lead. Ek kan dalk bietjie van daai lead armor maak, ja. To impress the has. Well, dis wat hulle weer daar sê. It doesn't really forstand it. La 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 la. Just keep mining, just keep mining, just keep mining. La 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 la. Ek sien bats en dit bedoel ek cave. Ooh, dink julle is die bat cave? Chummies, dink julle ons kan vir ons 'n nice kar? Ooh, wat doen my broer hierso? Hierdie chummy moet voetsek. Move it, move it. Move it. Move it. Okay, julle. My broer sê hy kan nie nou mandatory stuff doen nie, sy foon is pap. So ja, daar is ietsie. Okay, my chom, my viewer, kan jy my nou sien? Ek is Kian en ek praat met jou. Hoe gaan dit met jou? Ha? Sê my nou. Hou julle van julle dag so ver? Jo. So awkward om small talk te doen, hierdie voel soos 'n elevator. Man, kan ek net ietsie kry, man? Okay, ek sal terug julle toe kom wanneer ek ietsie vir my koene is. Dis altyd 'n goeie sign. Okay, so ek het gesê ek sal julle nou weer iets sê as ek iets vind. Ek het 2 blokke verder gedik, toe vind ek hierdie plekkie. Nou hierdie, dat chop weet hier sal dood gegaan. Wat? Ek was nooit by 'n freaking cave system nie. Hierdie is confidentiality. Chommies playback, nog een. Jo. Hierdie is scary. Tokalossie het hier onder gekom. De rest is me. Okay, kom ons soek, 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 kom ons soek. Is dit donker? Is dit donker? Mans, my people, I promise I've never been here before. I don't know what kind of Tokalossis is hiding in here. So my viewer, my man, my woman, who's it going? Huh? Shappies. Okay dudes, so ek gaan die video vir 'n stop hierso vat. Remember, stay peachy. And I'm going to go to base. Sorry for that. Oh my goodness, it's Eye of Cthulhu. What am I going to do here? I can't fight him. How, what, and why, what? I'm confused. I can't do the damage to that guy. What am I supposed to do here? I'm dying, I'm dying. Okay, julle, dit was bietjie unexpected. Maar so okay, ons kan try, ons kan try. Kos chuck nade, kos chuck nade, kos chuck nade. Chuck a nade, chuck a nade. Hey, hy raak low. Is hy hier low? Oh no, oh no. Oh. Okay, julle. Sien julle in part 2. Bye. Well, this is awkward. Okay, bye. Sien julle in part 2. Ciao.